Daar heers nog verwarring oor wanneer skole weer sal kan heropen. Die laaste amptelike sterftesyfer vir onderwysers, wat meer as 2 weke gelede bekend gemaak is, was 1456 en nog 'n sedertdien aan COVID-19 dood. Die Suid-Afrikaanse Onderwysersunie glo die veiligheid van leerlinge en onderwysers moet eerste gestel word. As jy 2000 vat en jy ekstrapoleer dit, dat die mortaliteitssyfer van mense wat COVID-19 onderlede het, is omtrent 1,5%. Dit beteken, daar is derduisende opvoeders daar buite wat dodelik siek is op die oomblik. En dit gaan 'n wesenlike invloed hê as die skole afskop in die sin van groot getal afwesighede. En dit is hoekom ons sê, kom ons wees eerder konservatief en ons neem die verantwoordelike besluite as om te vinnig en holders te bolder in hierdie ding in te storm en seker te maak, ons tree op in die beste belang van die stelsel, van kinders se veiligheid. Klopper meen daar gaan 'n probleem wees om maskers aan kinders te verskaf as skole heropen. Die nuwe graad 1s en die nuwe graad 8s moet almal maskers kry. En daarvoor voorsien jy 'n minimum van 2 miljoen maskers wat aan daai kinders voorsien moet word. En ons inligting is, dit is nog nie in plek nie en daar's geen planne, weet jy, om dit aan skole te kan versprei nie. Jy kan uiteraard dink om daai maskers te versprei aan 25,000 skole gaan 'n lang ruk vat. Die vakbond eis ook dat onderwysers as noodsaaklike werkers beskou word, sodat hulle saam met gesondheidswerkers van die eerste mense in die land kan wees om die enstof te ontvang. President Cyril Ramaphosa het gister tydens sy toespraak gesê, die regering sal binne die volgende paar dae 'n aankondiging maak oor die heropening van skole. Gerard Pretorius, 1 Nuus Pretoria.